Geliefdes, baie welkom by vanoggend se boodskap. My naam is Quintus Skols. Ek is die leraar by NG Oudtshoorn Park Gemeente. Mag julle 'n wonderlike 2022 beleef, goedheid en guns vir julle. Ons gaan vanoggend so saam uit die woord uit lees en na die Here se stem luister en mag die Heilige Gees aan die woord kom en mag ons werklik by vanoggend se tema kom stil staan. Die tema is leef dankbaar hierdie jaar. Kom ek en jy gaan leef dankbaar in hierdie jaar wat vir ons voorlê. Daai gesindheid, daai ingesteldheid, ons gaan nou uit die woord uit dit hoor en dan gaan ons dit inneem en mag ons dit ons eie gaan maak in hierdie jaar wat voorlê. Maar voordat ons gaan saam lees nou, kom ons bid saam en vra die Here se seën ook op vanoggend se prediking en mag die Heilige Gees die naprediker wees. Kom ons bid saam, net daar waar jy is. Heilig, heilig, heilig is U, Here God, en aan U behoort die koninkryk, die krag, die heerlikheid tot in ewigheid. U is God en U is goed. Here, ons loof U vanoggend, en mag dit so wees, Here, dat U ook vanoggend uit die woord uit nou, met elkeen van ons kom praat, na elke kyker en luisteraar, mag dit so wees, Here, dat U woord vanoggend in ons harte preek, en laat ons so gaan leef hierdie jaar 2022. Ek bid vir elkeen, Here, in hulle omstandighede, net daar waar hulle is, net soos hulle is vanoggend, met hulle emosies en dit wat in hulle gedagtes aangaan, laat hulle nou afhanklik, nederig sal luister, Here, na U stem, en daarom bid ek, spreek nou, Here, U kinders luister. In die naam van die opgestane Jesus bid ek het. Amen. Geliefdes, jy kan die woord van die Here oopmaak so by Lukas, hoofstuk 17, en ek gaan lees vanaf vers 11 tot 19. Lukas 17, so vanaf vers 11 tot 19, leef dankbaar hierdie jaar, is die prediking tema vanoggend. Kom ons lees so saam uit die woord van die Here, as jy dit daar voor jou oop het. Op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea lands gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans hom tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Die Grieks kan eintlik vertaal word, betoon liefde aan ons, al verdien ons dit nie. Vers 14, toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar iemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? Vers 19, en vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe, jou geloof het jou gered. Jou geloof het jou gered. Tot sover die skriflesing, die woord van die Here vanoggend, mag ons sy stem baie duidelik hoor. Gaan leef dankbaar hierdie jaar 2022. Vriende, waarvoor is jy vanoggend dankbaar? En ek wil vir jou vra, sê jy vir die Here elke dag dankie vir alles, vir die materiële, vir goedheid en guns, vir sy genade, sy liefde, vir die mense wat hy in ons lewens vir ons gee, die tyd wat ons het, die kosbare tye wat ons saam het, kos om te eet, klere om aan te trek, 'n dak bo oor jou kop en soveel uit sy genade hand uit. Maar meer as dit, dank jy die Here vir jou verlossing, dat jy weet, 'n ewige lewe wag vir jou en jy leef met hierdie opgewondenheid en dankbaarheid dat jy die ewige lewe reeds beerwe het. Leef jy so en getuig jy elke dag van die Here se liefde en genade in jou lewe. Ek het gaan dink bietjie oor 'n fliek wat my die laaste tyd so bietjie in my kop ronddwaal en dit is die fliek Bruce Almighty.
baie jare oude fliek hier in 2003 rond, waar Bruce Almighty uitgekom het en wonderlik, die skrywer Steve Cowan het hy hierdie verhaal as eintlik 'n fantasie komedie geskryf, maar in daai tyd het baie kerke en almal het uitgevaar teen hierdie film wat as godslasterlik ook gesien is, en ek het weer 'n bietjie gedink oor hierdie film en watter waarhede was daar binne in hierdie film wat Steve Cowan wou oordra vir ons. Bruce Almighty wat dan nou met die Here in hierdie film in 'n redenasie ingaan rondom gebed en dat God nie sy gebed beantwoord nie en dat hy dan half die Here uitdaag en sê, maar gee my 'n kans om net vir 'n ruk ook die Here te wees en dan word daar so al rolle omgeruil waar Bruce wat dan nou gespeel word deur Jim Carrey dat hy dan nou die rol van God in daai oomblik inneem. En dan kom daar al die e-mails wat dan nou gebede is in, wat hy moet antwoord, en dan raak hulle so baie, en hy luister na almal se gebede, en dan kan hy net nie meer nie, en dan druk hy net ja, en dan staan 'n groot gemors in hierdie fliek, as hy nou probeer om God te speel, en dan wil hy dit ook nie meer speel nie. En dan is daar hierdie meisie, Jennifer Aniston nou, wat die rol speel van hierdie meisie op wie hy verlief raak, en dan kry hy dit nie reg, dat hierdie meisie vir hom terug moet lief wees nie. En dan verstaan hy dit nie, en dan probeer Steve Cowan eintlik sê, maar die mens is met 'n vrye wil geskep, en ek en jy het 'n keuse in hierdie lewe, vir wie ons lief gaan wees of vir wie nie. En dan besef hy eintlik, maar hy wil nie meer God wees nie. Laat God toe om God te wees, want God weet die beste. En as 'n mens dan na hierdie film gaan kyk, dan besef jy eintlik dat hy sien hierdie meisie, maar hy kan haar nie dwing om vir hom lief te wees nie. Vriende, jy het 'n keuse vanoggend, of jy vir God gaan leef hierdie jaar of nie. Jy het 'n keuse hierdie jaar of jy lief gaan wees vir die Here en daai liefde gaan wys of nie. En hoe ons daai liefde gaan wys ook teenoor ons naaste en teenoor onsself. Lief wees vir God, vir jou naaste, soos jouself ook vir jouself lief te wees. En hierdie film het my weer so 'n bietjie gegryp, net om te sê, maar God weet die beste. Laat God toe om God in jou lewe te wees. Ek en jy is die aanbidder van die almagtige God, wat presies weet. En ek vertrou hom, ek vat hom net aan die hand, en hy stap met my die jaar 2022 in. Ek hoef nie bekommerd te wees nie, ek hoef nie te vrees nie. Jesaja kom sê dit vir my, ek is nie bang nie, want ek weet God stap met my die pad in. Ek is nie bekommerd nie, ek vertrou hom, hy weet die beste. Laat God toe om God te wees. Sy wil en sy tyd is die beste wil en tyd, en daarby kan ons berus. As ek dit so as 'n inleiding vanoggend sê, wil ek juis kom stil staan deur oor dankbaar leef te praat. Nou, hoe moet ek en jy gaan leef? As ons weet, ons kan die Here vertrou en ons weet wat God vir ons gedoen het, hoe gaan ons hierdie jaar 2022 aanpak? En ek wil so by Lukas 17 net 'n oomblik stil staan, want dit gaan vir my vanoggend oor dankbaarheid in Lukas 17. Hierdie man wat melaats was, wat genees is, wat vir God die eer kom gee, en hy aanbid die Here, en hy erken Jesus as God. Daai absolute dankbaarheid wat hy het, en dan sê Jesus ook, jou geloof het jou gered. Jesus se genade wat vir hulle genoeg was. Ek het so 'n bietjie gaan kyk na wat sê die Heidelbergse Katekismus vraag en antwoord 2. En dan staan daar, hoeveel dinge moet jy weet om in hierdie troos salig te kan lewe en sterwe? En dan kom die antwoord, daar's 3 dinge. Hoe groot my sonde en ellende is in die eerste plek. In die tweede plek, hoe ek van al my sonde en ellende verlos kan word. En in die derde plek, luister die belangrike vanoggend, hoe ek God vir so 'n verlossing dankbaar moet wees
Dit kom sê die Heidelbergse Katekismus vir ons vanoggend, om iets daarvan te verstaan. Ek moet weet, ek is afhanklik, en ek moet my sonde en my ellende en alles by die Here se voetbank kom neersit. Geseënd is jy as jy weet hoe afhanklik jy van God is. En in die tweede plek, dan moet ek weet, hoe gaan ek van my sonde en ellende verlos word? En die antwoord ken ons. Jesus Christus is die antwoord. Hy sterf aan 'n kruis. Hy staan op en ek dank Jesus Christus in die derde plek daarvoor. Maar die derde plek is belangrik, baie belangrik, want jy kan weet hoe sondig jy is. Jy kan weet Jesus het vir jou gesterf. Maar om dit jou eie te maak in die derde plek en dankbaar te gaan leef, om te sê, dankie Jesus, dankie vir u genade, dankie vir u liefde, ek wil hierdie lewe aanpak as 'n dankbare mens, want daar wag 'n ewige lewe. U het die sonde en die dood klaar oorwin. Terug by hierdie melaatses in Lukas 17. Jesus kom en hy hanteer hierdie melaatses menswaardig. Om melaats te gewees het in Bybelse tyd was iets verskriklik gewees. Jy moes ver van die mense afgebly het. En as iemand op 'n afstand aangekom het, moes jy vir hom geskree het, onrein, onrein, ek is onrein, wow, moenie naby kom nie, sodat hulle kon weet. Dink hoe erg moes dit wees. Dis hoekom ons hierdie sêding vandag het om iemand melaats te hanteer. Jy hanteer iemand as 'n randfiguur, uitgeskuif, op die kant, ek wil niks met jou te doen hê nie. En hierdie melaatses was afgesonder van familie en vriende en van almal af. Ek dink hulle het hierdie eensaamheid gehad, absoluut, as jy melaats was. En as jy dan weer sou rein word of tot genesing kom, was daar 'n groot proses. Jy moes na 'n priester toe gegaan het en 'n priester alleenlik kon jou rein verklaar het. Hulle het gepraat van 'n priesterlike ondersoek moes eers plaasvind om jou rein te verklaar. Dan sien ons hier in vers 13, hier is 10 melaatses. En hulle sien Jesus op 'n afstand en dan roep hulle hard uit hulle binneste uit, Jesus, Here, ontferm u oor ons. Jesus, Here, ontferm u oor ons. En dan in vers 14 sê hy vir hulle, gaan wys julle vir die priesters, want julle is nou genees. Gaan wys julle vir die priesters, en dan hoor ons iets bitter belangrik hierso. Die Griek sê dit ook, op pad daarheen. Hulle was op pad daarheen, hulle was nog nie eers genees nie, maar hulle was klaar op pad na die priester toe om hulle self te gaan wys vir hierdie priesterlike ondersoek dat hulle genees is. Toe word hulle eers genees. Vriende, hoe wonderlik is dit, dat hulle hierdie geloof gehad het op pad, maar hulle was nog nie eers gesond gewees nie. Hulle was nog nie heel gewees nie. Is jy bereid om die jaar 2022 aan te pak, deur te sê, ek gaan hierdie geloof hê, al sien ek nog nie, al weet ek nog nie wat wag vir my nie, maar ek gaan God vertrou, ek gaan hom op sy woord vat, ek gaan glo, al sien ek nie. Al weet ek nie wat gaan met my oor 'n maand of 10 of 5 gebeur nie, weet ek God is daar, en hy het gespreek, hy het gesê, ek kan hom maar vertrou. Om wel so 'n geloof te hê en te sê, maar ek gaan glo, God gaan sorg, al het dit nog nie plaasgevind in jou lewe nie, al het daai genesing of heel word of iets waarvoor jy bid nog nie plaasgevind nie, net te sê, maar ek vertrou God, want hy het gesê, hy het gespreek, en ek vat hom op sy woord. Daai absolute geloof, om met geloof 2022 in te gaan, om te sien, deur te sê, ek gaan glo al sien ek nie. Ek gaan klaar sien, in my geestesoog, en dan gaan ek glo al sien ek nie, al gebeur dit nog nie. En om dan met hierdie absolute dankbaarheid te gaan leef. En dit is vir my so die wonderlike, terwyl hulle op pad is, hier in vers 14, kom ons daai een groot belangrikheid agter. Iets van hierdie melaatse so bietjie verder wat ek wil uitlig vir jou vanoggend is dat hulle afgesny sou wees van familie en vriende. Daarom
sou in die Joodse kultuur sou hulle letterlik as dood beskou word. Die familie en vriende het hulle afgesny. Hulle is dan nou melaat, so hulle word as dood beskou. So as iemand terugkom en hulle is genees van hulle melaatsheid, dan is dit letterlik asof daar opwekking uit die dood plaasgevind het. En dan kan 'n mens nie anderster as om dankbaar te wees, ook in die Joodse kultuur nie, daai absolute dankbaarheid vir die melaatse wat genees is. Daarom is dit vir Jesus so vreemd, dat van hierdie wat dan nou wegstap, wat absoluut dood was en nou half opgewek is deur Jesus uit die dood uit, dat hulle nie kom dankie sê nie. Dat daar net een kom wat kom dankie sê. En vriende, nou verstaan ek iets groter. Al 10 van hulle, luister mooi, is geseën deur Jesus Christus. En net een het kom dankie sê. 9 was nie dankbaar nie. Met ander woorde, iets wat ek hoor, dis wel moontlik om deur God geseën te word en seën van God te ontvang en ondankbaar te gaan leef. Hoe dankbaar leef ek en jy? Ek en jy ontvang al hierdie seën van die Here, en ek sien in hierdie teks 9 uit die 10 uit is ondankbaar. So dit is moontlik dat jy deur God geseën word en ondankbaar die lewe gaan leef. Met ander woorde, 'n gesindheid wat binne in ons is wat nie reg is nie, om in die verkeerde gesindheid te gaan leef. En dan lig Lukas dit juis vir ons so mooi uit, 'n Samaritaan, wat juis deur die Jode verag is en verstoot is op hulle eie, kom na Jesus toe. Een van daai 10 was 'n Samaritaan gewees, nie 'n Jood nie, 'n Samaritaan wat as 'n volk beskou word, wat op die kant geskuif moet word in elk geval, wat as nie suiwer Jode beskou is nie, wat as een kant geskuif moes word, verag is deur die ware Jode. Daai Samaritaan kom en kom sê dankie. En hier hoor ons dat God se genade juis vir almal beskikbaar is. Juis vir die Samaritane, juis vir die melaatses, vir die randfigure, vir die armes, vir die rykes, vir almal. God se genade is vir almal en hy kom seën almal. Hy sterf vir almal aan 'n kruishout. En wat maak ek en jy daarmee? Wat maak ons met God se genade in hierdie jaar wat vir ons voorlê? God se genade is vir ons genoeg. Maar is ons dankbaar? Ek en jy verstaan, ons moet vanoggend in die eerste plek kom en ons sonde bely. En ons verstaan, Jesus sterf aan 'n kruis, en ons weet Jesus het gelei, en hy oorwin die sonde en die dood, en ons weet al hierdie goed. Maar hoe gaan leef ons? Hoe reageer ons nou op Jesus aan 'n kruishout? Ons gaan leef dankbaar. Ons gaan sê dankie met alles in ons binneste. Daai Samaritaan kom en kom sê dankie. Dan sê Jesus, maar was daar nie 10 van julle wat gesond gemaak is nie? Waar's die ander 9 nou? Hoekom het hulle nie nou gekom nie? Om God die eer te kom gee nie. So ek hoor iets hier wat Jesus ook kom sê, dat ons God die eer moet gee met ons hele wese en lewe. En net een kom om God die eer te gee. Net een kom sê dankie vir wat Jesus gedoen het. Letterlik uit die dood uit opgewek, vervreemd van die samelewing. Net een kom sê dankie. Geliefdes, moet ons nie hierdie jaar die Here juis met ons hele lewe gaan eer nie. Alles in ons binneste doen om Jesus te eer. Dit gaan nie oor my en jou nie. Kerk wees gaan ook nie oor my en jou nie. It's all about you, Jesus. Het gaan net oor Jesus. Alles gaan oor en om dankbaar alles oor hom te laat gaan. Om nederig en afhanklik te wees en te sê, Here, U is die middelpunt. Ek aanbid U. U is die Almagtige. Here, dankie vir U genade. Daar by die huis. Daar het dalk 'n klomp slegte goed in jou lewe gebeur in die jaar wat verby is. En siekte en dood, en ons het geliefdes verloor, en daar's 'n klomp goed wat ons eerder kan kla. Toe ou Jim Carrey nou Bruce Almighty was, het hy ook gesien hoe kla al die mense in die gebede wat inkom. Triljoene en biljoene gebede wat inkom van mense wat kla.
Maar hoeveel is dankbaar? Hoeveel is dankbaar? En vriende, waaroor kan ons dankbaar wees? Jy kan dalk net aan een ding vanoggend dink. Net om asem te haal. Is klaar iets om oor dankbaar te wees. Hoeveel mense lê nou in 'n hospitaalbed wat sukkel om asem te haal? Vriende, daar's soveel klein dingetjies waarvoor ons dankbaar moet wees. Dink net aan een ding daar by die huis vanoggend, waarvoor jy dankie kan sê vandag. Dankie kan sê vir Jesus, vir sy genade, vir sy liefde. Daar's een ding wat in my kop opkom, dat ek en jy vrygekoop is deur die bloed van Jesus, en dat daar vir ons 'n ewige lewe wag. Dat ons vir Jesus so dankie kan sê met ons hele wese, dat hy die sonde en die dood oorwin het en daar wag 'n ewige lewe vir ons. Dis die grootste dankie wat in my kop opkom as ek opstaan in die oggend. Dankie Jesus. Dankie dat u weer bemoeienis met my ou Quintus maak, dat u lief is vir my, dat u hierdie ou stof mensie op die naam ken. Dankie Jesus. Dankie vir daai kruis. Dankie dat ek kan weet, daar wag 'n ewige lewe vir my. Kom ons begin God te eer hierdie jaar. Ek het net so 3 tekste uit die woord uit wat ek vir julle wil lees oor dankbaarheid en dan gaan ek afsluit, dan knoop ons hierdie sakkie toe vanoggend. En dan vat jy daai takeaway sakkie saam met jou hierdie dag in en dan gaan leef jy dankbaar. Dis die gebed van my hart. Hier's 3 tekste wat jy so bietjie moet oordink. Efesiërs 5 vers 20. Gaan lees dit weer. Daar staan: dank God die Vader altyd oor alles. Dank God die Vader altyd oor alles. Daai is vir ons 'n moeilike vers om te lees. Maar om vir God dankie te sê, hy los jou nie. Of dit goed gaan hierdie jaar, of sleg gaan hierdie jaar, ek gaan die Here vertrou, ek gaan dankbaar wees, ek weet hy gee vrede, hy is die enigste een wat vrede gee, hy hou my vas, hy vat vir my die lewe in. Kolossense 3 vers 15 en 16 sê, wees altyd dankbaar. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. Wat is my en jou lied? En mag ons hierdie jaar ons lied tot eer van die Here sing en al die eer vir hom gee. Elke dag, daar waar ons beweeg, in die supermark, in die dorp, tussen jou vriende, om 'n braaivleisvuur, orals, al die eer net vir God gee en hom dank met ons lofliedere. Maar ons moet aan die sing raak. Ons moet sing tot eer van die Here. Gaan sit vandag met jou gospel musiek en sing en prys die Here en sê dankie Here. Dankie Abba Vader dat U my op my naam ken en saam met my hierdie jaar instap. Hebreërs 12 vers 28 is my laaste vers. Laat ons wat dan nou 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag soos hy dit wil. Om eerbied en ontzag vir God te hê. Dit het Bruce Almighty vinnig agtergekom ou Jim Carrey. God is die Almagtige. Ek en jy moet absolute ontzag hê vir die opgestane Jesus Christus. Here, ontferm U oor ons. Hierdie melaatses erken Jesus as die Here. Erken hom as die Here in jou lewe, maar leef met ontzag en eerbied vir God. En dan sy wil, nie my wil nie. Nie die eie ek nie, sterf jou eie ek af hierdie jaar en gee aan God die eer. Dank hom vir alles in jou lewe. Gaan leef dankbaar, laat hy gesindheid in jou binneste verander. Vriende, dankbare mense doen gereeld selfondersoek. En dalk is dit nodig dat ek en jy vanoggend 'n bietjie stil word ergens in God se teenwoordigheid en net gaan sê, Here, ek wil dankie sê. Dink net aan 'n paar dinge waarvoor jy kan dankie sê. Ek sluit af. Dan George skryf in sy boek My Heart Soars,
skryf hy oor dankbaarheid en hy praat van lesse wat hy selfs by sy pa geleer het. En ek wil vir al die paas en oupa grootjies en oumas en ouma grootjies en al die grootouers kom sê, die lesse wat ons kinders en kleinkinders en agterkleinkinders leer is blywend. En dit gaan so deur die generasies. En hulle dra dit ook weer oor. En Jesus seun wat sy pa sien, dankie sê het. Thank you Lord. En ek lees dit graag vir ons wat hy in sy boek skryf. Dan George wat skryf, I remember as little boy fishing with him up the Indian River, and I can still see him as the sun rose above the mountain top in the early morning. I can see him standing by the water with his arms raised above his head while softly saying to God, thank you. And that left a deep impression on my young mind. Vriende, dit wat ander mense in ons lewens sien, dit wat ons kinders by ons leer en by ons sien, die lesse wat hulle leer, kom ons gaan leef dankbaar hierdie jaar. Kom ons gaan sê dankie vir die Here, dankie vir sy genade, wat vir elke dag genoeg gaan wees. Ek vat saam, laat God toe om God te wees. Dis die eerste ding wat ek vandag gesê het, uit die fliek van Bruce Almighty. God is God. Kom ons vat nie God se werk oor nie. Kom ek en jy probeer nie self nie. Kom ons sê net ons gee oor. Let go and let God. Laat God toe om God te wees. In die tweede plek, kom ons gaan leef dankbaar. Kom ek en jy leef dankbaar elke dag. En dan in die derde plek, soos daai melaatses geglo het, selfs voor hulle kon sien dat hulle genees is, moet ek en jy daai geloof hê. Selfs voor ons nog sien dat dinge verander in ons lewe, of dat ons genees word, of heel word, kom ons glo, kom ons vertrou die Here. En dan, leef met die regte gesindheid, geliefdes. Kom ek en jy gaan leef met die regte gesindheid, en wat hoor ek? Kom ons gaan prys die Here. Kom ons gaan gee lofsange en geestelike liedere vir die Here, en kom ons prys hom elke dag van ons lewens. Vandag se tema was, leef dankbaar hierdie jaar. Lukas 17. Kom ons gaan leef dankbaar hierdie jaar. In Jesus naam. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek net kan weet, dat U teenwoordig is, dat U die God is wat my nooit alleen los nie, dat U saam met my op pad is. Here, laat ek U kan vertrou, selfs al het dinge nog nie in my lewe verander nie. Laat ek bly glo en vertrou, Here, en laat ek hierdie vaste vertroue het, en dan sal sien, en weet, Here, U is die Almagtige. Ek vertrou U met alles in my binneste ook vanoggend. Maar Vader, ek kom leer by die Samaritaan wat genees is, daai dankbaarheid en om eer aan God te kom gee. Mag ons hele lewens daarvan getuig. Mag ons, Here, ook vir ons mense gaan leer om dankbaar te wees. En Vader, ek bid nou vir almal daar by die huise, as ons net aan een ding vandag kan dink, om te kan sê dankie, Here. Dankie dalk vir daai persoon wat U vir ons geleen het, wat dalk gesterf het in die jaar wat verby is, daai tyd wat U geleen het vir ons. Ons sê dankie daarvoor, Here. Dankie vir daai persoon se lewe. Dankie, Here, vir die swaar kry, dat ek ook in dit volharding kweek, en volharding kweek hoop, en hoop kweek hierdie verwagting en hierdie toekoms, en om te weet hierdie geloof staan dan weer vas. Here, dat ons so gelouter word om te bly glo, en hierdie vaste vertroue die toekoms mee in te gaan. Dat ek in alles dankbaar is, en dat ek in alles ook vrede het, soos Paulus in die tronk, Here, om te sê, maar ek het 'n vrede van God, wat van bo afkom. Ek bid dit vir elke luisteraar en kyker vanoggend, Here, daai vrede van God, wat van bo afkom, ook nou in hulle lewens, en Here, laat hulle nou opstaan, en gaan dankie sê. Dankie sê, Here, deur hulle lewe, so te gaan leef. Ek bid dit in Jesus naam vanoggend, my verlosser en saligmaker. Dankie Jesus vir die kruis en die opstanding.
Die grootste dankie vanoggend in my binneste is dat ek die ewige lewe het. Ek prys U daarvoor. Amen. Geliefdes, 'n pragtige week vir julle, goedheid en guns.